So mag jy dapper genoeg wees om jouself te omring deur die mense wat vir jou sê wat jy moet hoor en nie die mense wat vir jou sê wat jy wil hoor nie. Mag jy eerlik genoeg wees met jouself om eienaarskap te vat van jou foute en jou probleme. Mag jy eenvoudig genoeg wees om die basics te bemeester en so consistent te wees dat jy jouself en die mense om jou verveel. Mag jy genoeg waagmoed hê om dit wat jou vandag opgewonde maak en jou hart roer te begin en nooit daarmee op te hou nie. Mag jy die wysheid vind om te onderskei wat jy kan en nie kan beheer nie. Mag jy binne in jou besef dat jou beste elke dag anders gaan lyk. Mag jy leer om jou fokus te plaas op die hier en die nou, eerder as om vas te hou aan dit wat verby is en dit wat reeds gebeur het. Mag jy die dissipline ontwikkel om as leier die probleme aan te spreek soos wat hulle opkom. Mag jy genoeg hoop hê sodat niks of niemand ooit jou pilot vlammetjie sal doodblaas nie. En mag jy nooit ooit onderskat wat die Here kan doen deur die eenvoud van 'n tafelgebed nie. Baie dankie, geniet die dag.